Ek kan net verander deur die Heilige Gees. Maar die Heilige Gees kan my nie in 'n oomblik verander nie. Ek wil amper sê, solank as wat dit vir jou gevat het om verkeerd te word, solank gaan dit vir jou vat om reg te kom. As jy hierdie enorme muur gebou het, waarop 'n waan ons kan omdraai, uitselfsig om jouself te beskerm, en jy wil dit verander, hoe lank gaan dit jou vat? Ga jy net in 'n oomblik sê, ek is nou nie meer so nie. Jy kan nie. Jy kan nie. Dis soos om vir iemand wat 'n diere fanatikus is te sê, hou op daarmee, en hy sê, ja, ok, ek sal ophou. Jy kan nie. Dis wat binne in jou is. Ek sê nie, dis verkeerd nie, maar om dit te verander, om jou hart te verander, is nie 'n gedagte en is verander nie. So wat het ek nodig? Ek het die Heilige Gees nodig, en ek moet saam met hom werk, en ek moet hom toestemming gee. Hoe lank? Die hele tyd. As hy selfsug uit my hart uit wil verwyder, dan moet ek hom toestemming gee. Ek moet hom toelaat, want onthou, elke keer as hy dit doen, is dit vir my tot skade, vir my ou mens. Iets wat ek gehad het, my bate, gee ek weg, en is nie lekker nie. En die Gees werk daai muur af. Maar die oomblik as ek hom sê, nie, stop, dan stop hy. Dis hoekom die skrif ook sê, moenie die Heilige Gees van God bedroef nie. Want hy forceer glad nie. Hy doen dit net in ons toestemming. Ons is soos iemand wat drink water uit 'n dam tap. Nou, hier is nou 'n gelykenis, 'n vergelyking. Die water wat by die pyp uitkom, is vuil en besoedel. In plaas van om die water wat uit die pyp kom, die hele tyd te probeer suiwer, moet ons die bron verander. OK? Jy het 'n pypie oor die wal gegooi en jy tap die water uit. En jy wil dit drink, maar die sluik kom daar uit. En elke nou en dan as daar dooie padda wat daar uitkom. En hierdie water is aklig. En nou probeer jy dit skoonmaak. En jy sif dit. En jy gooi dit oor van die een glas na die ander glas. En dan drink jy 'n slukkie. Maar jy weet, nou as ek daar is, is dieselfde proses. Wat is die manier om my water skoon te kry? Vat daai pyp en gooi hom in 'n ander plek waar die water skoon is. En dis wat ons moet doen. As die bron skoon is, sal die water skoon wees. Maar as die bron vuil is, sal ons altyd 'n stryd hê om die water te probeer skoonmaak. Gebod op gebod, reël op reël. Hoekom? Want my hart is vuil. En alles wat uitkom is vuil. En nou het ek reëls, gebod op gebod, sodat dit wat uitkom gefiltreer word. Moenie dit doen nie. Verander jou hart. Kry 'n ander bron. En die Gees sê ek sal jou help. En Yeshua sê bekeer jou en laat jou doop. Doen dit. Ons wil nie.